Brief nommer 1 van sewe briewe in verband met sieur Deurbooy Musman van Freyburg aan meneer J J De Beer van Lichtenburg. Hierdie is die eerste brief gedateer 25 Oktober 1955. Geagte meneer De Beer, neef Piet Dillery, het u brief in verband met 'n foto van sieur van Rensburg gestuur. Ek het verskeie portrette van sieur. Byvoorbeeld Ek het een waar hy in 'n Duitse reibrok in Kamaste sit wat ons gedurende die 1914 oorlog in Duits Wes ontvang het. Een van hom met sy groot familie en ook sy ou vader by. Die een wat ek vir my een vergroting van laat maak het, is die waar hy op 'n springbok velletjie sit met opgerolde moue. Het die pyp in sy hande. Daar is die viteitsvinger te sien waar daar 'n heel interessante geskiedenis aan verbonde is. Daar is die paar veldskoene waar waaraan hy gewerk het, die knipmes, die hamer, die besondere soort tang, die spykerblikkie, die veldstoel, die koppies waarop vader staan ensovoorts. Op die foto is genoeg te sien van 'n nederige ongeleerde op die veldstoel, het hy talle van die dae voor sy eenvoudige brakdakhuis gesit en dan vertel hy wat nooit 'n koerant of boek lees behalwe sy Bybel die geskiedenisse van al die nasies onder die son na die rebellie was hy tot 1923 plaas geinterneerd as hy wou kerk toe gaan dan moes hy 'n permit van die magistraat kry omdat generaal smits in sy rapport oor die rebelle gedruk op die 2de van die 2de maand 1915 dat die burgers van Wes-Transvaal aan generaal Dullery en Siener soos een man geglo het en daarom ook soos een man gerebelleer het in 1923 kry ek van Siener 'n brief waarin hy sê as ek hom op sy plaas kom haal en weer daar bring dan kom vuur hy hier by my dan gans fees. Ek dink hy het nou algehele amnestie gekry. Ek vra hom ook net toe ek daar kom wat gebeur het. Hy sê generaal Smits het 'n vergadering belê op Otto'sdal. Hy sê net toe dit bekend word onder die publiek, toe sien hy siener sy uitgaan hoed lê by generaal Smits op die verhoog. Toe sê hy aan my: "Toe weet hy Hy moet na generaal Smits se vergadering gaan. En toe wonder hy, wat moet hy daar gaan maak? Toe sien hy die magistraat van Lichtenburg, meneer Graham Cross, magistraat te Lichtenburg van 1920 tot 1923, later onder sekretaris van die departement van lande kom daar hom. Die magistraat sê dat generaal Smits om na na syner gestuur het met die Aller dringendste versoek dat sieneur moet na sy vergadering op Otto's dal kom. Toe sê sieneur aan die magistraat: Dit sal ek nie doen. Ek weet wat generaal Smits bedoel. Hy wil dat ek na die politieke vergaderings moet gaan, dat hy my weer in die tronk kan stop. Toe sê die magistraat: Ek sal vir jou borg staan dat aan jou niks sal gebeur. Ek sal jou hier by jou huis kom haal en weer hier bring. Ek sal jou die reg gee om na enige politieke vergadering in die Unie te gaan en staan goed vir jou. Toe sê Siener, as dit die geval is, dan behoef jy my nie te kom haal nie. Ek sal self daar kom. Op die vergadering sê Generaal Smuts, hy is so bly dat die ou volksvader hom vereer met sy teenwoordigheid. Na die vergadering, toe nooi Generaal Smuts versiener na 'n kamer om privaat te wees. Daar sê Generaal Smuts: Oom Niklaas, ek kan nie vir jou sê hoe bly ek is dat jy gehoor gegee het en gekom het na my vergadering. Hy sê: Ek het jou laat roep om raad. Ek wil van jou weet, die kloof wat tussen die Afrikaner volk is, wat daagliks groter word, wat moet ek doen om dit te hul. Toe sê Siener: "My raad sal jy nie neem." Toe sê Generaal Smuts: "Sienet, al kos dit my lewe, ek sal dit doen." Toe sê Siener: "Ontbind die parlement en skryf 'n eleksie uit. En as jy dan aan bewind kom, dan weet jy het jy die volk agter jou. Want so kan jy nie aangaan." Toe verseker generaal Smits, hy sal oom Nikolaas se raad aanvaar. Ek sê toe aan Siener, Oom Nikolaas, hy sal dit nooit doen nie. Hy sal nie die leusel tussen die perde gooi. Hy sê my generaal Smits sal my raad neem, want ek siener sien ek kop die doringbos wat in die volk se pad is af. Dan sien ek die milimaskien dor dat die blare sou vaai. Dis die leksie wat gehou word. Hy sê, "Ons kom aan bewind." Ek sê, "Maar oom Niklas, hoe kan dit wees? Generaal Smits het 'n groot meerderheid bo alle groepies in die Nat Party." Hy sê, "Ek sien 'n boereveldskoen. 'n Boere regering. Ek sien 'n grasdakhuis. 'n Boerekabinet." Ek sê, maar oom Niklas, generaal Schmidt het nou verlede jaar die arbeiders doodgeskiet in belang van die mynmagnate. Hulle sal hom mos soveel geld vir eleksie doeleindes gee as wat hy nodig het. Oom Niklas sê vir my, ek sien kaferkoringgare. Dit is geld. Vorm 'n beeld van 'n mens. Toe die kaferkoringgare pad gee, staan 'n nakende persoon. Hy sê die nakende persoon is generaal Smits. Hy sal kaal uitkom met al die geld. Hy sê verder aan my: Ek sien generaal Smits die parlement ontbind. Dan sien ek vyf moframme kom van die kolonie op wat hul wol kort afgeskeer is. Ek vra: Wat is dit? Hy sê: Dit is vyf ministers wat nie weer hul setel sal kry nie. Dit was toe Niklas de Wet Basten, Mentz, Frans Malan en Generaal Smith self. Generaal Smith val uit by Pretoria. En toe sê Generaal Hertsg moenie by Standerton opneer. Ek wil hom in die parlement hê. Toe sê Siener: Hier maak Generaal Hertsg die fout van sy lewe. Die heer beskik dit dat hy moet uitval maar hy wil hom daar hê. He. Later het hy aan my gesê: "Hy sien die grasdakhuis vermyf generaal Hartsoog se vereniging met Smuts." Terloops, waarom het generaal Botha nie 'n staatsbegrafnis gekry en waarom was sy lijk nie gebalsem? Dat dit so sleg geword het in die kerk. Nou omtrent die portret Ek het gisteraand van Kimberley gekom. My skoonseun woon daar. Hy het die portrette en al die gesigte en voorspellings daar wat ek neergeskryf het van die Engelse oorlog. Generaal Delery is my oom en Siener was sy raadgewer gedurende die Engelse oorlog. Siener se dogter het al haar pa se voorspellings neergeskryf vanaf 1916 tot sy dood. Al die dinge wat vandag nog gebeur en die groot gebeurtenis wat nou voorlê, is als daar in neergeskryf. Toe haar pa dood is, toe sê sy oomboy, oh "Jy skryf 'n boek oor my pa. Ek gee vir jou die aantekeninge." Daarom toe ek sê as omverwagtings van die Ossewa brandwag groot is, Dan sal ons teleurstelling ook groot wees. Toestuur die Ossewa brandwags, generaal Smit se speeders om my te kom vang met die aantekeninge boek. Toe die speeders my huis deursoek vir die boek, het die hoof vir my vrou gesê: "As ons die boek kry, is jy en jou man vir die res van die oorlog van mekaar geskei." Die skoonseent vir my sal vir jou een van die portrette laat oorneem en dan sal ek dit aanstuur soos hy gesê het glo ek nie daar is 'n man wat soveel of meer van die voorspellings weet as ek ek het van die talle persone hulle persoonlike ondervindings gekry wat ek alles sorgvuldig opgegaar het nou vra ek ook van u egens ek was 1944 by die kranslegging by Joppiesgraf. Di aand het generaal Kemp aan 'n groot vergadering vertel van die tog wat hy 1914 deurgemaak het na Duitswes. Onder andere het hy vertel van 'n geval by Roydam 25 November 1914 waar generaal Botha met ongeveer 5000 man generaal Kemp met sy 600 vasgekeer het. Generaal Kemp sê toe daar Generaal Botha het die dag sy kordon om my getrek. So teen sononder sien ek 'n oop plek in die kordon in Besiedenhout. "Veg, generaal. Loop voor." Ek sien 'n klompie spioene in die oop plek. Ek laat kaptein Nieuwenhuysen regs om storm en ek storm links om. Ek vang die klompie spioene. Doet ek weer 'n klompie perde en skiet goedjies gehad wat ek aan die burgers kon uitdeel. Om ek in die dinge belangstel, wil ek net so graag as u 'n portret wil hê. Wil ek graag 'n paar verklaringe van 'n paar allervertroubaarste persone hê wat hierdie gebeurtenis net so onthou soos ek dit onthou. Ek sal u baie baie dankbaar wees. Verskoon tog dat ek so albei kante skryf. Ek het nog talle briewe om te skryf en die moet oorstaan vir die tyd. Kaptein Nieuwenhuysen was verlede Dinsdag hier by my. Hy leef gelukkig nog. Hy woon 150 myl hiervandaan. As u in hierdie omgewing kom, is u welkom hier. Met die soort Afrikaners gesels is tog te lekker die iwe waar moet man